vriende en familie, baie welkom vanoggend ook hierso by die gedenkdiens van Petra. Anke, daar is eintlik nie 'n manier hoe ons kan dink hoe dat jy skielik na 60 jaar 'n leemte ervaar. Daar is ook niks wat ons kan sê wat die leemte sommer net van wegval. Nee, Jolandri, ook vir julle, vir die manier waarop julle haar versorg het, haar bygestaan het, die 2 kleinkinders, Anke, Nicolien, ouer aan baie gebrek oor julle. Sy het nooit iets skeef gesê van julle. Sy is altyd trots op julle gewees. Dan ook Petra se broer en suster, Josef en Frida, en Anke se broer en suster, Benny en Annette, ook baie welkom vir hulle. Dan vriende vir elkeen van julle wat hier is. Dit is wonderlik wanneer mense deur groot oomblikke gaan, dat jy jou vreugde met iemand kan deel. Maar ook wanneer jy jou hartseer met iemand kan deel. En daarom hoef jy nie te voel dat jy noodwendig die regte woorde sê vandag nie. Die feit dat jy hier is. Die feit dat jy hulle kan vashou. Dat jy jou omgee wys. Beteken vir hulle ontsettend baie. Daarom baie dankie ook vir elkeen van julle. Vir Stellastraat is dit 'n groot voorreg gewees om vir byna 24 jaar, as in Julie maand sal dit 24 jaar gewees het, 'n geestelike tuiste vir Petra te kon wees. Petra het as lidmaat haar plek volgestaan in die gemeente. En daarom sal ons haar ook mis as lidmaat. Op 'n meer persoonlike vlak sal ek Petra onthou vir 2 dinge. Die een is dat Petra was altyd 'n dame. Jy kon haar altyd deur 'n ring trek. Selfs by Heidestrand het sy 'n mens slordig laat voel omdat sy so netjies is. En tog het sy die vermoë gehad om met enige persoon met wie sy te doen gekry het sy jou goed laat voel. Sy het nie daai manier gehad. En daarom die tweede ding wat ek van haar sal onthou, en dit is dat sy 'n natuurmens is. Vertel hulle dat in hulle vroeë jare het Petra sommer maklik met 'n bakkie in Botswana gaan rondry. Anke, as ek dit nie mis het nie, was julle witte brood in 'n tent in die Kleurwiltuin gewees. Die natuurmens Petra het dit waarskynlik gemaak kom sy so natuurlik was. En Petra het dit wat jy gesien het, is dit wat dit was. Petra het nooit probeer voorgee. Dis waarvoor ons as sal onthou. Vriende, kom ons word stil, dan open ons met 'n gebed. En jy gaan sommer dadelik die woorde herken, want dit is die samevoeging van 'n klompie ou psalms. Kom ons bid saam. Here, U laat ons lamp helder skyn. U is die een wat vir ons lig gee as dit donker is om ons. Vanoggend kom erken ons, Here, dat verlange en hartseer dit ook donker maak om ons. En daarom bid ons vir lig. U lig. Dankie dat ons vanoggend mag bely dat U is ons herder. Ons kom niks kort nie. U laat ons rus in groen by velde. U bring ons by waters waar daar vrede is. Gee ons nuwe krag. U lei ons op die regte paaie, selfs as dit op hierdie oomblik vir ons voel of ons nie weet watter kant om te gaan nie. En in tye van donker dieptes sal ons nie bang wees nie, Here, want U is by ons. In U hande is ons veilig. Here, U die vermoë om elkeen van ons soos 'n eregas te ontvang.
Want U oorlaai ons met hartlikheid. U goedheid en U liefde sal ons lewe lang by ons bly. Daarom, Here, as ons vanoggend bely, ons het U nodig. Dit is omdat ons verlang om U teenwoordigheid te beleef. Amen. Nou wys hy vir ons dat wanneer Paulus 1 Korinte 15 skryf en hy eind van die dood afstaan, dan roep hy uit, dood, waar is jou oorwinning? Dood, waar is jou angel? Dis asof as hy triomfantlik oor die dood praat. 'n Paar jaar later staar hy self die dood in die oë. Dan skryf hy nog 'n brief, wat ons die tweede brief noem. En dan sê hy, ons wat in 'n tent woon, ons sug en ons bedruk. 'n Totale verskil as waarnemer en as deelnemer. En dan besef ek, dit is nie so maklik om oor die dood te praat as wat ons wil voorgee. Dit is amper asof ons saam met Johnny Nash wil sing. 1972. There are more questions than answers. Pictures in my mind that will not show. There are more questions than answers. The more I find out, the less I know. I've asked the question time and time and again. Why is there so little of a moment? Oh, what is life? How do we live? What should we take and how much should we give? En die ironie is, hierdie lied kom uit sy album uit. I can see clearly now. En dis so eintlik hoe ons oor die dood voel. Die een oomblik voel dit vir ons asof ons dit glashelder sien. Die volgende oomblik wil ons sê, ons het meer vrae as antwoorde. En is tussen hierdie twee onsekerheid, sekerheid, wat ons vandag vir onsself wil vra, hoe dink ons oor die dood? Wat kan ons eintlik daaroor sê? Kom ons lees die gedeelte in 2 Korintiërs. 2 Korintiërs, het begin in hoofstuk 4 al. Om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. Al is ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Ons swaarkry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar ek loop vir ons uit op 'n heerlikheid wat alles verreweg oortref en wat ewig bly. Ons oog is nie op die sigbare dinge gerig nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Ons weet dat wanneer ons aardse woning wat maar 'n tent is afgebreek word, ons 'n vaste gebou in die hemel het. Dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. Terwyl ons in hierdie tentwoning leef, sug ons. Want ons verlang daarna dat ons woning uit die hemel ons sal oordek. Ons wil nie ontkleed wees en naak voor God staan nie. Ons wat in hierdie tentwoning is, sug. En ons voel bedruk, omdat ons nie van ons aardse liggaam wil afstand doen nie. Ons wil eerder hê dat die hemelse wil oor die aardse sal kom, sodat wat sterflik is verteer kan word deur die lewe. Hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. En as waarborg hiervan dat hy vir ons sy gees gegee. Daarom is ons altyd volmoed. Ons weet dat solank ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie. Want ons lewe deur geloof, nie deur te sien nie. Ons is volmoed en sou liewer ons verblyf in die liggaam wil verlaat en by die Here gaan woon. Maar of ons hier woon, en of ons daar woon, ons het net een wens. En dit is om te lewe, soos hy dit wil. Dood konfronteer ons met lewe. Lewe konfronteer ons met die dood. En daarom hierdie een versie, ons lewe deur geloof, nie deur te sien. Ons lewe deur geloof, nie te sien.
En as ons vanoggend vir mekaar sal vra, maar wat beteken dit om deur geloof te lewe? Ek kan nog mooi onthou, mevrou Betty Scheepers Barnard, wat ook 'n lidmaat in die gemeente was, op haar 80ste verjaarsdag besoek ek haar, en vra vir haar, hoe gaan dit? En sy antwoord, goed genoeg dankie. Sy kon sien dat ek 'n bietjie in die veld gestaan, sy sê, as ek gesê het goed, sou ek gejok het. As ek gesê het sleg, sou ek ook gejok het. So goed genoeg. Sy sê, want sien, my oë is besig om agteruit te gaan, maar ek skilder die klere beter. My oë is besig om agteruit te gaan, maar ek skilder die klere beter. Hoekom? Sy het die klere na verbeelding gesien. Sy het die vermoë gehad om klere binne in haar te sien. Waarskynlik is iets hiervan waar as ons sê ons lewe deur geloof, is om te sê ons sien ander gedra. Die lewe lyk vir ons anders. En in hierdie gedeelte 'n paar opmerkings. Die eerste ding is, wanneer ons dan met ander oë na hierdie wêreld kyk, dan kry ons ander prioriteite. Vers 18, ons oog is nie meer op die sigbare dinge nie, maar op die onsigbare. Want die sigbare dinge is tydelik, maar die onsigbare is ewig. Skielik met nuwe oë kry ons nuwe prioriteite. Dinge wat eers vir ons belangrik was, is nou nie meer vir ons so belangrik nie. Daarom het ons afgesluit met die vers wat sê, of ons hiervoor of ons daarvoor, eintlik het ons maar net een wens, en dit is om te lewe soos wat die Here wil. Nuwe oë, nuwe prioriteite. Die tweede ding is, ons raak opgewonde oor 'n nuwe bestaanswyse. Paulus gebruik 'n verskriklike mooi beeld, en 'n beeld wat Petra baie gaan sou verstaan het, omdat oor 'n tent gaan. Hy sê 'n tent is maar iets wat tydelik is. Jy kan 'n tent oppas soos wat jy wil. Maar 'n tent wat in die weer staan, 'n tent wat deur die wind en die son en die reën getuister word, skeer een of ander tyd. Destyds was dit nie baie welaf mense wat in huise gewoon het. Die ander mense was maar 'n bietjie van Bedouines wat rondgetrek het, wat tente geken het. En dan om seker te maak dat die mense mooi sal verstaan, dan sê Paulus, dit is 'n woning wat nie deur mense gemaak is nie, maar deur God, en dit bly ewig staan. En dit is asof ons hier so vashak. Dit is asof ons die verskil tussen 'n tent en 'n huis verstaan, maar as ons wil dink presies hoe dit hierna is, dan is dit vir ons te veel. Dis ook om hy sê, ons swaarkry in hierdie lewe is maar gering en gaan verby, maar dit loop vir ons uit op die heerlikheid wat alles ver weg oortref en wat ewig bly. In sy eerste brief wat hy geskryf het, gesê, wat die oog nog nie eens gesien het nie, en wat die oor nie gehoor het nie, en wat in die hart van die mens nie opgekom het nie, dit het God gereed gemaak vir die wat hom liefhet. Daarom mag ons opgewonde wees oor 'n nuwe bestaanswyse. Laastlik, ons ontdek 'n nuwe energiebron. En die woord ontdek is eintlik nie 'n goeie woord nie, want dit klink asof dit iets is wat ons uitvind. Asof dit iets is wat ons by mekaar sit en die volgende dag sien daar hierste. Maar die woord ontdek wil ons eerder sê, ons word bewus van 'n nuwe energiebron in ons. Hierdie gedeelte begin met die woorde, om hierdie rede word ons nie moedeloos nie. En dit is baie interessant dat wanneer Paulus sê, ons lewe deur geloof, is vers 7. Vers 6 sê, ons lewe met moed. Vers 8 sê, ons lewe met moed. Asof hy wil sê, wanneer ons met nuwe oë lewe, word ons bewus van 'n energie in ons. En daardie energie noem ons moed. Nie omdat ons so goed is nie,
maar omdat ons bewus is van God in ons. Daarom skryf hy in hoofstuk 4, ons wat hierdie skat in ons het, is maar kleipotte wat maklik breek. Die krag wat alles oortref, kom van God en nie van ons. Hierdie energiebron maak ons bewus van ons eie kwesbaarheid. Maar maak ons ook bewus van God se grootheid. Daarom lees ons hier so dat wanneer ons hierdie oorgang moet maak tussen die tydelike en die ewige, tussen die sigbare en die onsigbare, tussen dit wat ons verstaan en dit wat ons nie verstaan nie, dan sê hy wat ons vir hierdie oorgang voorberei het, is God. Hierdie energie in ons is die energie wat ons help om die tree te gee. Nou word daar 'n woordjie gebruik, Hanke, wat jy uit die handelswêreld sal verstaan. Hier staan, en as waarborg het hy ons sy gees gegee. En die Griekse woord wat daar gebruik word, aragoon, is die eerste afbetaling as bewys dat die hele bedrag gaan kom. Is 'n deposito. En die Here sê, hierdie energie wat julle nou alreeds van my beleef, moet vir julle soveel beteken, dat julle weet, ek sal julle nooit nie stuk laat. Ek sal altyd bij julle wees. Daarom mag het op hierdie oomblik voel of jy alleen is. Mag hierdie energiebron in julle oortuig, is nog nou net die deposito. Volle bedrag, kry ons dit. Ek sluit af. Ons lewe deur geloof en deur gesien. En nou is die vraag, glo ons wat ons sien? Ervaar ons dan nog God hier binne in ons? Miskien is daar van die wat sê, hierdie boek is 'n antieke boek en is geskryf vir die antieke mense. Ons moderne mens kan nie meer so oor God dink nie. Ek wonder dan net of Petra nie vir ons 'n voorbeeld is. Iemand wat geleer het om met ander oë na hierdie wêreld te kyk. Iemand wat met ander oë na mense gekyk het. As ek na die foto gekyk het, ek is seker is hy sal langs. Sy het die vermoë gehad om enige mens soos 'n mens te sien. Want sy het met ander oë gekyk. Sy het ook ander prioriteite gehad en daarom het sy nie omgegee om as 'n dame van 'n gesiene man in 'n bakkie te klim in Bosveld te lig. Sy was ook bewus van 'n ander energiebron. Selfs in haar angstigste tye was sy bewus van iemand groter wat haar vasgehou. Ons lewe deur geloof, want ons lewe uit die hand van die Here. Amen. Ek sal nou vra dat Ben vir ons die bedankings in die hulde blyk sal doen, asseblief Ben. Baie dankie, dit was 'n wonderlike boodskap. Ek wil net een regstelling maak. My ma het nie net oor die klein kinders gepreek nie, sy het oor my ook gepreek. Want as iemand nie weet ek was 'n prefek op skool, dan julle nog nie met my ma te doen gehad nie. So ja, Domitee, baie dankie vir die diens en vir al jou bystand. Ons waardeer dit opreg. Ek wil net dankie sê vir almal wat hierso is. Dis vir ons wonderlik om vandag met julle te deel. Dis
Dis 'n treurige dag, maar ons is bly om julle hier te hê. Baie, baie dankie. Dan vir Stella, NG Gemeente, vir al julle bystand, julle moeite, baie, baie dankie. Die beskikbaar maak van die kerk in die saal, en dan ook die verversings wat ons later gaan geniet, Toe en Minnaar, baie, baie dankie daarvoor. En dan spesifiek die 3 domies. Net hierdie ding oormaak. Ja, eerstens Donie Bosman, baie dankie, Donie James Kirkpatrick, en Donie André Pinaar. Julle het vir my ma ongelooflik baie beteken. Sy was baie lief vir julle gewees. So ek wil vir julle sê baie, baie dankie. Julle moet verskoon, my stem gaan maar so 'n bietjie heen en weer gaan. Dan vir die pragtige blomme. Dit is my ma se favourite blomme gewees, hierdie lelies. Ek dink as julle kan onthou, as julle in ons huis ingestap het, er altyd lelies op die eetkamertafel gestaan. So Renate, baie, baie dankie. Die blomme lyk baie mooi. Dan die personeel van die intensiewe sorg by Suid-Afrikaanse Hospitaal. Julle was ongelooflik. Die gemoedsrus wat ons daar gehad het, die manier wat hulle my ma gekyk het. Baie, baie dankie daarvoor. En dan, ek wil graag 3 dokters se name noem wat in die laaste paar weke, maande baie bystand aan my ma gegee het. Eerstens Dr. Brian Spies, dan Dr. Jacobs en Dr. Vreekstein. Dankie aan julle. Daar's baie ander dokters, oom Piet wat al hoeveel jare saam met my ma kom, maar spesifiek daai 3 dokters wat in die laaste ruk baie mooi met my ma gekyk het. Dan die personeel van True Care, spesifiek Suster Monica Kreer, wat na my ma omgesien het hierdie laaste paar maande. Maar ek wil spesifiek aan Maria se naam noem. Maria het vir my ma baie beteken. Sy was baie, baie lief vir jou gewees. Suster Janet Nel, die wondsuster wat na my ma omgesien het, toe sy die voetoperasies gehad het, baie, baie vir my ma beteken, ook baie vir my pa beteken. Dan die Sonja Smit begrafnisdienste, Elsie, die dame wat ons daar bygestaan het. Dit is ongelooflik, mens stap daarin en hulle help my mens net. Hulle het ons gehelp met die reël van die verrassing, die blaadjies wat julle gekry het vandag en al die ander reëlings wat daarmee saamgaan. So ek wil vir hulle ook baie dankie sê. En dan Sanna, ook my ma se regterhand en my pa se regterhand. Baie, baie dankie Sanna vir wat jy vir my ma beteken het en vir my pa en wat jy nog vir my pa gaan beteken. En dan ja, ek wou gesê het al die Uber-ryers, maar ek is bang die mense verstaan nie helemaal wat ek bedoel nie. Maar al die mense wat my pa en my ma gehelp in die laaste ruk, om my pa rond te ry, om hom te vat om sy hare te laat sny, om inkopies te gaan doen. Ek wil vir julle baie dankie sê en ek wil spesifiek vir Fransja Bischoff en vir Tannie Annemarie Pretorius baie dankie sê. Ons waardeer dit baie. En my pa het gesê, julle net nie dink julle job is nou oor nie. Gaan miskien nog rondry kom. En dan al die inwoners van Kingswood Village Aftreeoord, dit wat julle vir my ma gedoen het, die kuiers, die drukkies, die koffie drink, en al die boodskappe wat ons vir julle gekry het, baie dankie. En dan gaan ek in die moeilikheid kom oor hierdie ene, want daar is gesê, ek mag nie die persoon bedank, maar ek wil graag vir Jolande bedank. Jy het gaan moeilikheid kry later hier oor, maar ook wat sy vir my ma gedoen het, elke keer as my ma nie lekker was nie, sy op die vliegtuig gespring en opgevlieg. En die bystand wat sy aan my pa gee. So, en vir my. Dankie. En dan al die boodskappe. Ons het die laaste 2-3 dae ongelooflik baie boodskappe gekry en die mooiste boodskappe. So ja, ek wil net vir almal van julle dankie sê daarvoor. Ons waardeer dit opreg. Ons het besluit, ons gaan nie 'n vreeslike hondeblyk doen aan my ma. Elke persoon wat hier sit, ken my ma.
al haar eienskappe, haar lewenslustigheid, haar vrygewigheid. Almal ken haar, so mens hoef nie vir julle te vertel wie sy was nie. Julle ken my ma vir wie sy was. So ons gaan nie 'n vreeslike hulpblyk doen nie, maar een ding wat ek die laaste 3 dae, of een woord het ek die laaste 3 dae verskriklik baie gehoor het, boonbehalwe die eienskappe wat my ma gehad het, dis die woord herinnering. En ek dink dit het ook deurgekom in die preek vanoggend. Die herinnering. Ek het mooi gaan dink, wat beteken herinneringe, en ek het selfs gaan kyk of ek nie 'n gedig of 2 kan kry oor herinneringe. Maar al die gedigte, ons gaan nou na 'n bietjie luister van Koos du Plessis, maar tot sy gedigte oor herinneringe is morbied, en dit is hartseer. En ek dink nie herinneringe moet morbied en hartseer wees. Ek het selfs gaan Google om te kyk of daar 'n verduideliking oor herinneringe, en daar was ook nie iets nie. So ek het toe na myself gaan sit en dink, wat beteken herinneringe vir my? En herinneringe vir my is iets visueels. Dit is beelde wat ons in ons gedagtes sien. So herinnering is amper soos 'n foto of 'n video of 'n fliek wat mens kan kyk in jou gedagtes. En ek dink ons almal hierso sit met herinneringe van my ma. Daai foto's, daai prentjies, die video's in ons gedagtes van my ma. Daar's ook baie keer hartseer herinneringe. Ek dink hierdie laaste paar weke, die laaste paar maande, my ma het swaar gekry. Sy het baie swaar gekry. En daai herinneringe sit ook in mense kop. Daai prentjies is ook daar. Maar ek dink as mens kyk na die 82 jaar se herinneringe, dit oorskadu hierdie klein laaste deeltjie van my ma se lewe, oorskadu hierdie goeie herinneringe uit en uit. En ek dink, dis wat ons gaan moet koester. Veral ek en my pa en die ander en die kinders, daai positiewe herinnering. Ek dink net aan 'n paar en my tien het al genoem, maar herinnering aan my ma met haar rooi lorry in die bos, onder 'n groot ander boom op haar kampstoel met 'n glas rooiwyn. My ma met 'n rugsak op haar rug, ergens in die berge op 'n staptoer. En haar rugsak was gewoonlik swaarder gelaai as die man se. Ek sien, Florie sit ook daar agter. My ma op haar laailing, Banana Beach. Hy reis raai golwe so teen die strand uit. Dis die tipe herinneringe wat ons van my ma moet onthou. As hier van my skoolpelle is, weet nie of julle kan onthou nie, die hele rugbyspan van die skool, in my ma se kombuis, milkshakes. Dan maak my ma melkskommels, maar nie in 'n melkskommelglas wat lyk soos 'n wimpie melkskommelglas nie, dit lyk soos 'n blompot. Dis die tipe melkskommels wat my ma gemaak het, en as ons net plaas by die melkskommels, dan begin sy wafels maak. Dis wie sy was. Die onthale wat sy gegee het by ons huis, daar was altyd te veel kos. En dis hoe my ma was. Sy het alles in oorgawe gedoen. Daai vrygewigheid, lewenslustigheid. Mens kan aangaan. Ek dink almal van julle sit met daai herinneringe en ek kan aangaan. Maar dit is wat ons gaan moet nastreef om daai goeders te onthou. Ek dink as mens herinneringe in 'n boek kan vasvang, gaan jy 'n hele boekreeks nodig hê vir my ma. So ek gaan vir julle net vra, en dit is ons wens dat julle daai boekreeks sal hou. En so elke nou deur gaan blaai. En dit is graag hoe ek my ma sal wil onthou. Ons gaan ook na afloop van die diens in die saal by die verversings, ons gaan die blomme daar op 'n tafel sit met 'n boekie. Ek wil asseblief vra,
enige herinneringe wat julle het, wat julle graag in my boekie wil skryf, asseblief doen dit. Dit sal vir my pa en vir my vreeslik lekker wees, om op 'n latere tyd, weer bietjie daar deur te kyk, en te sien wat se herinneringe daar was, wat ons miskien nie eers aan kon dink nie. So ek vra julle asseblief om moeite te doen en net so ietsie in my boek te skryf, hoe julle my ma onthou. Ons gaan nou na 'n lied luister, wat geskryf is deur Koos Du Plessis. Die lied se naam is Gebed. Dit was my ma se favourite liedjie. Dit was toevallig ook haar broer se favourite liedjie. En dit is op sy begrafnis vandag 'n maand terug ook gespeel. So kom ons luister daarna. Die woorde sluit ook baie mooi aan by wie my ma is en was, en ook by Dominee se preek. Baie dankie. Laat my nooit die grond verlaat nie. Laat my in die skadu bly. Gee dat elke aand se vreugde en vrees eindelijk nietig word vir my. Elke afdraaipaadjie ken ek. Elke keer het ek verdwaal. Elke keer het U my iewers kom haal. Maak dit Heer U laaste maal. Elke dag is 'n gedagte. Elke kamer net geheer. Elke aardse droom van rykdom en roem, met 'n skadu teen die muur. Wat ek is net genade. Wat ek het is net geleer. Eindelijk mag ek na U waters van rus. Lei my Heer vanaand daarheen. Lei my Heer vanaand daarheen. En baie dankie vir die mooi woorde en ook die mooi manier waarop jy jou ma in herinnering geroep het. Kom ons sluit af met 'n skrifterrein. Dis Psalm 23, die baie bekende melodie van Ek sien 'n nuwe hemel kom. Kom ons staan, dan sing ons hierdie lied en dan bly jy sommer staan in die skrifterrein.
Here, ons wil stil word en weet dat U is die Heer. U is die een wat spreek en wind en golwe bedaar. U is die een wat ons ook getrou bewaar. Ja, Here, ons wil stil wees en weet U is die Heer. U ken ons pyn, ons donkerste nag. Dankie Here, U is by ons. U gee ons krag. Ons wil stil wees en weet U is die Heer. Ons wil na U toe bring ons kommer en vrees. Want ons weet, Here, U sal vir ons 'n toevlug wees. En nou bid ons, Here, dat U voor ons sal wees om ons pad gelyk te maak. Dat U langs ons sal wees om ons op koers te hou. Dat U onder ons sal wees om ons te dra. Dat U rondom ons sal wees om ons te beskerm. Dat U binne in ons sal wees om ons te inspireer. Maar asseblief, Here, dat U altyd bo ons sal wees om ons te seën, van nou af tot in alle ewigheid. Amen. So vriende, kom ons van hier langsaan na die saal, en soos julle gehoor van Petra, gaan julle dit nou weer sien, daar is broodjies en kos en oorvloed. So kom ons gaan kuier lekker saam.